Vriende, voordat ek begin dankie sê, wil ek graag vir u 'n ware verhaal vertel. En terwyl Dominee Rudy so gepraat het oor die weermag, kon ek nie anders te dink, dit wat met my gebeur het, 10de Junie 1980, my tweede jaar in die weermag, was ek deel van 'n taakspan wat, jy gehoor al van operasie Smoke Shell of gelees, daar's nou 'n boek daarop uit, wat hulle nou uitgebring het, na 40 jaar, 'n bietjie langer, was ek deel van die span wat getaak was om 287 km binne in Angola in te gaan met 'n aanval op 'n SWAPO basis. En ons is die 9de Junie by ons basis in Wambuland weg. En ons het oor die grense gaan, eintlik die 8ste is ons weg, en ons het daardie nag oor die Angolese grens beweeg. En die hele dag het ons laag gelê, en ons sou die nag van die 9de verder beweeg het, en ek lê die aand in my tydelike basis, en ek hou stilte tyd. En ek het so 'n sakbybeltjie, en ek het so flitsie nou, jy mag geen lig maak nie, en ek lê so my slaapsak, en ek hou stilte tyd, en in my hart kom daar 'n stem wat vir my sê, gaan na Kempie toe. Nou, as jy nou weet hoe 'n tydelike basis lê, ek lê in die teenoorgestelde rigting van Kempie, en Kempie was 'n vriend gewees, en ek en Kempie het baie gesels, veral met die inoefening van hierdie ops, het ons baie kontak met mekaar gehad, maar ek was ewe skielik so belas met ou Kempie gewees, en ek klim uit my slaapsak uit, dinge wat jy nie mag doen nie, en ek gaan in daardie nag, op daai aand, gaan ek na Kempie toe, en hy sit daar, en ek sê vir Kempie, weet jy, ek hou stilte tyd, en ek wonder, is jou saak met die Here reg? En die 9de Junie 1980, 10:09 daai aand, toe gee ek Kempie sy lewe vir die Here, maar in my gesprek sê vir hom, Kempie, is jou saak met die Here reg, sê nou maar, jy moet môre raak geskiet word, of iets gebeur môre met jou, waar gaan jy wees? En daai aand, die 9de, 10:09, gee Kempie sy lewe vir die Here Jesus. 25:03, die 10de Junie, toe ons kontak maak, toe Kempie een van die heel eerstes wat hulle uitgehaal het. 13 van ons Suid-Afrikaners het gesterf by ons. Ek het so gewens, ek kon by sy ma uitkom, hulle het in Worden gebly, om net vir vir sy ma te sê, Kempie het sy lewe vir die Here gegee. Hy was die heel eerste wat raak geskiet is, doodgeskiet is. En 38 jaar het hierdie ding met my gestook. Ek het gewonder wat sou ek as ouer gedoen het, as my kind was. En so sê ek vir Annie, en elke jaar wanneer hierdie viering gedoen word van die 10de Junie, elke jaar, is daar 'n naweek wat hulle hoogtepunt hou rondom Smoke Shell. Ek het nog nooit weer daarna teruggegaan na so viering nie. Ek het vir Annie gesê, ek wens dit, ek kan Kempie se ouers in hande kry. En Annie is goed, en sy kry my 'n nommer van iemand, en raai wie, en sy sien toe dat Linkie die mense ken. Toe is Kempie al die tyd Linkie se neef. En ek bel Kempie se ma, daai stadium is in die ouer huis. Ek sê, Tannie, ek wil dan iets vertel. Ek was saam met Kempie, was ek in daai operasie gewees, en ek het die 9de Junie 1980, 10:09, het Kempie sy lewe vir die Here gegee. Sy sê vir my, vir al die jare, het sy na 'n man gewonder, of sy lewe met die Here reg was. En sy sê vir my man is presies 'n jaar gelede oorlede. Wonderlik as hy oor die vrede in sy hart kry, en weet, my kind was reg om die Here Jesus te ontmoet. So terwyl Dominee Rudy gepraat het, baie dinge teruggegaan, ek het gedink, hoe sou dit gewees het as ek daai aand ongehoorsaam was? Wat sou van Kempie geword het? Waar sou Kempie gewees het? Is die Here op jou hart ding lê? Ja, die Here was vir goed. En in daardie tyd wat ons daar was, het die Here my roeping bevestig, diep in Angola, en wonderlik om vandag in die diens van die Here
te kan staan. Per geleentheid het 'n jongman voor die Here Jesus gaan staan en nou wou die Here Jesus vasvra deur 'n vraag. Hy was verbaas oor die lering van die Here Jesus, hierdie wysheid wat hierdie man gehad het, en elke keer wanneer iemand hom iets gevra het, dis maar 'n legende wat ek nou vertel, het hy 'n regte antwoord vir 'n persoon gehad, en hy sê toe vir homself, weet jy wat, ek gaan nou na die Here Jesus toe stap, en ek gaan vir hom vasvra, en ek gaan 'n duif in my hand hê, en ek gaan hierdie duif hier agter my rug hou, en dan gaan ek hom 2 vrae vra. Ek gaan vir hom vra, meester, sê gou vir my, wat het ek in my hand? En dan sal hy nou wil hoor, wat sê die Here Jesus? En dan sal hy my tweede vraag vra, lewe hierdie duifie of is hierdie duifie dood? En toe besluit hy, as hy voor die Here Jesus staan, as die Here Jesus sê, jongman, jy het 'n duif in jou hand, dan gaan hy hierdie vraag vra, Here, leef hierdie duifie, en as die Here Jesus sê hy leef, dan vat hy net die duifie en hy draai sy nek om, dan bring hy die teendeel na vore en hy wys toe nee, maar hy is dood. En so het hy al hierdie redenasies by homself gehad, en hy stap na die Here Jesus en hy kyk hom so in die oë, hy sê vir die Here Jesus, goeie meester, sê gou vir my, terwyl hy met hierdie duif in sy hand staan, hier agter sy rug, hy sê gou vir my, wat het ek in my hand? En die Here Jesus het hom so in die oë gekyk en vir hom gesê, jongman, jy het 'n duif in jou hande agter jou rug. En hy was verstom dat die Here Jesus dit sê, en hy sê toe, maar meester, sê vir my, leef hierdie duif, of is hierdie duif dood? En die Here Jesus het hom so stip in die oë gekyk en vir hom gesê, jongman, hierdie besluit lê in jou hande. Die besluit van hierdie laaste diens lê vanmiddag in u hande. Die getrouheid van die Here en deur die duif en die Heilige Gees se getrouheid, hy sal kom van hart tot hart. En hy gaan van hierdie laaste geleentheid gaan hy gebruik maak om daar by jou by die stilplek te kom stil staan, en ek wil tog vir jou vra. Ek weet nie van donderdag aand af wat die Here vir jou al gesê het nie, maar ek wil tog vir u vra dat as die Here vandag met u dit ernstig bedoel, hy bedoel dit altyd ernstig, dat u ook tog ernstig dit met hom sal bedoel. Blaai saam met my asseblief na Johannes hoofstuk 11. Johannes hoofstuk 11. En ek wil graag 'n bietjie met u by hierdie laaste geleentheid praat oor die lewe van Lazarus. Lazarus se lewe is so ryk, is so vol geestelike lesse, en ek wil tog vir u vra om die Bybel oop te hou, en ek het nou nie die hele baie tyd om die hele gedeelte vir te lees, maar ek wil graag as ek my punte noem vir u wys, dit staan in die woord. Johannes hoofstuk 11, en dit handel oor die opwekking van Lazarus. En ek wil dit graag net vir u as inleiding noem, want die eerste paar verse gaan nou daaroor. Interessant dat as 'n mens die Bybel baie mooi bestudeer, dan sal jy agterkom dat die Here Jesus was baie in Jerusalem gewees. Hy was in die tempel daar, hy het baie dinge in Jerusalem gedoen, maar hy het nooit self in Jerusalem oornag nie. Hy was daar, maar hy het nooit self daar oornag nie. Maar daar was 'n dorpie gewees, dis so ongeveer, die Bybel noem dit 'n Sabbatsreis ver, so ongeveer 2 myl van daar af, was daar 'n dorpie gewees, en in daardie dorpie, die Bybel noem die dorpie Betanië, was daar 'n gesinnetjie gewees. 'n gesinnetjie wat uit 3 persone bestaan, Martha, Maria en Lazarus. En interessant, as 'n mens nou die Bybel mooi lees en bestudeer, dan sal 'n mens agterkom dat die Here Jesus was baie lief vir daardie huis gewees, want daar was altyd 'n oop deur vir hom gewees. Hy het altyd daar welkom gevoel. Ek wonder of dit so in jou en my hart is. Voel hy altyd welkom. In daardie huis kon Jesus instap. Hy telke male sê die Bybel het hy daar gekom. En dan ewe skielik begin hierdie verhaal om vir ons te vertel dat daar het iets met hierdie gesinnetjie gebeur. En vers 3 sê dat die susters Martha en Maria laat weet vir Jesus dat Here, hy wat vir u lief is en lief het, is siek.
Jesus kry hierdie boodskap dat hy wie u liefhet, Lazarus, hy is siek. En dan vertel die Bybel dat Jesus, ten spyte dat hy hierdie opdrag gekry het of hierdie boodskap gekry het, bly hy nog 2 dae vertoef hy voordat hy kom. En later toe sê Jesus vir sy disippels hierdie woorde, hy sê, kom laat ons nou gaan. So het al daar die lied gehoor 4 dae laat. En toe kom Jesus daar aan en op pad is my wonderlik gaan lees hierdie verhaal, hoe hulle hom tegemoet gegaan het. Wonderlik wanneer die mens Jesus tegemoet gaan. Maar daar is 'n paar dinge wat ek graag vir u wil noem. En hou jou Bybel oop. Ek gaan dit anders te nou doen, terwille van tyd. Ek gaan nie die gedeelte lees nie, maar ek gaan jou neem na daai vers toe, dat jy kan sien, dit staan in die woord. So ek gaan vir jou elke keer, as ek die punt noem, na daai vers toe neem, sodat jy kan sien, dit staan in die woord van die Here. En toe Jesus nou nader kom, toe sê, en ons lees dit 2 keer, hoor gou mooi wat sê vers 14, met watse boodskap kom hulle na Jesus toe. In vers 12 sê hulle, sy disippels sê toe, Here, as hy slaap sal hy gesond word. Maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus, dit baie reguit en dis 'n groot geestelike waarheid, in vers 14, toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. En as jy 'n bietjie verder lees, dan gaan jy in vers 39 ook kom, en dan gaan Martha dit ook vir die Here Jesus sê, en sy bevestig hierdie feit, dis 'n feit. Lazarus is dood. En in vers 39 bevestig Martha dit, en sy sê, Here, hy ruik al, want hy is al 4 dae dood. Dis 'n feit wat Jesus, as dit by die mens kom, as dit by Lazarus kom, dan wil hy ook vanmôre vir jou en vir my iets kom sê deur hierdie woorde. Hy het dit baie reguit gesê, baie eerlik gesê, Lazarus is dood. En ek wil vanmôre in my eerste gedagte dit vir u sê, dat die mens word dood, geestelik doodgebore. Dis die toestand waarin die mens hom bevind wanneer hy gebore word. Dawid sê in Psalm 51 vers 7 hierdie woorde, hy sê, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Hoor gemooi, jy word geestelik doodgebore. Jou gees is dood wanneer die mens gebore word. Kan ek jou 'n bietjie terugneem na die verhaal van Adam en Eva in Genesis 1? Nadat God die mens gemaak het, Genesis 1 vers 26 sê hy sê eerstens hierdie woord, hy sê, laat ons die mens maak na ons beeld, hoofletter, na ware geregtigheid en heiligheid. Na die beeld van God is die mens geskape, is dit nie wonderlik nie? En toe kom die sondeval, Genesis hoofstuk 3, die donker hoofstuk van die Bybel, lees ons waar sonde in hierdie wêreld ingekom het. En toe die mens al twee hierdie mooi karaktereienskappe van God verloor, geregtigheid en heiligheid. Hoor wat sê Romeine 5 vers 12 sê, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld gekom het, en deur die sonde die dood, en die dood, daai geestelike dood, het tot alle mense deurgedring, ook tot jou, wat vanmôre hier sit. 'n persoon wat Jesus Christus nie ken as sy of haar persoonlike verlosser en saligmaker, wil ek dit vanmôre ook ronduit vir u sê, jy's dood. En mag ek Martha se woorde gebruik, en dis nie mooi kanseltaal nie, jy ruik al. En jy besef nie, jy stink al, want dood heers hier binne. Ek sien in my geestes ook daar in Genesis 3, hoe God nadat sonde in die wêreld gekom het, daar was so 'n wonderlike verhouding tussen God en die mens. Die Bybel sê, hy het in die aandwindjie met die mens het hy gewandel. Kan jy jou voorstel, laatmiddag stap God, hy het 'n sekere plek, 'n ontmoetingsplek met die mens. Dit is 'n afgespreke afspraak, dis 'n plek, sê nou maar 5 uur,
gaan ons mekaar daar, die Bybel sê, en hulle het met mekaar in die aandwindjie gewandel en een dag, nadat die sonde in die wêreld gekom het, die sondeval plaasgevind het, toe daag God weer daarop. Hy's daar, hy wil sy afspraak nakom. En hy wag. En hy wag. Waar is die mens, dat hy hierdie woorde hard uitroep, mens, mens, waar is jy? En deur al die eeue heen, en ook vanmôre hier op samekoms, kom hierdie stem aangeroep, hy roep mens. Ek wens ek het jou naam geken, meneer, ek wens ek het jou naam geken, mevrou, jong meisie, mens, waar is jy? Wat het gebeur? Daar die oomblik toe sonde in die wêreld gekom het, die mens, hoor gemooi, die mens het sy rug op God gedraai. God is daar, mens, sê gou vir my, waar is jy? Vanmôre vir u sê, die mens word geestelik doodgebore. Ek wil dit van hierdie kant sal af vanmôre vir u sê, dat u dit moet weet as jy huis toe gaan. Daar bestaan nie so iets dat 'n mens gebore word as 'n ou kindjie van die Jesus nie. Jy word gebore. Lazarus leer dit vir my, hy ryk al, Here. Jesus sê, hulle dink, Jesus verwys na 'n slaap, 'n diepe slaap. Nee, Jesus sê, hy het dit prontuit, hy sê dit reguit, Lazarus is dood. Dis die toestand waarin die mens in hierdie lewe inkom. Geestelik dood. Ek wonder of ek met u praat. En u sit vanmôre hier, nog steeds geestelik dood. Dis 'n toestand. Ek wil dit graag hierdie vers vir u noem. Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help en sy oor is nie te swaar om te hoor. Hy sê, maar julle ongeregtigheid het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. 'n Muur van sonde. Maak gou 'n sommetjie saam met my. Hoeveel dae is daar in 'n jaar? Daar's 365 dae in 'n jaar. As jy een sonde op 'n dag doen, net een sonde. Jy vertel net 'n leuen. Hoeveel sondes doen jy in 'n dag? Net een sonde. Hoeveel gaan jy in 'n jaar doen? 365 sondes. As een sonde gelyk is aan 'n baksteen. Een sonde aan 'n baksteen. Net een sonde per dag. En jy bou in 'n jaar 'n muur van 365 sondes hoog. Hoe oud is jy? Hoe oud is jy vanmôre? Hoe hoog is hierdie muur wat tussen u en die Here staan? Hy sê, daar's 'n muur van sonde van jou geboortedag af, wat jy bou tussen jou en jou. Die Here sê, ek wil jou help. Hy muur moet afgebreek word, voordat God jou enigstens kan help. Maar ek wil graag die tweede punt vir u noem, is wonderlik. En kyk wat sê vers 41. Kyk wat sê vers 41. Sê die wonder, vriende, ek het vir jou geen hoop as die Bybel dit net moes genoem het en hier die hoofstuk gestop het. Maar die Bybel kom by 'n antwoord en Jesus kom toe daar op die toneel en hy sê in vers 40, Jesus sê vir haar, het ek met hoofletter nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie. Hy sê toe vir hulle neem toe die steen weg, hy het vir hulle opdrag gegee, ken jy daai steen wat voor hierdie graf lê? Hy sê, neem die steen weg, waar Lazarus lê. En kyk nou mooi. Kyk mooi hoe word 'n mens lewendig. Kyk mooi hoe word 'n mens gered. Kyk mooi hoe word jy geestelik lewendig. Wat moet gebeur? Wat het Jesus gedoen? En Jesus het sy oë opgeslaan. Met ander woorde, hy het gebid. Hy het gebid. Kyk hoe gaan hy te werk. Hy slaan heel eers sy oë op na die hemel en hy doen 'n gebed. En daarna draai Jesus om na die graf. Kyk, dit staan daar. Hy sê, ek dank u dat u my verhoor het en ek weet dat u my altyd verhoor. Maar terwille van die skare wat hier, en toe sê Jesus, hy draai om na die oorledene toe en hy roep hom by die naam. Hy sê, Lazarus, kom uit! En die stem van Jesus.
O, dring in daardie graf in. Deur daardie grafdoeke, die stem van Jesus, hoor vir mooi, maak nie saak hoe diep sonde gegaan het in jou lewe nie. Maak nie saak hoe diep jy geval het in jou lewe nie, hoor vir mooi, jy vanmôre wil jy nie sê, Here, ek hoor die stem wat vanmôre roep. Hy roep jou. En terwyl hy 4 dae dood, terwyl Lazarus daar lê, 4 dae dood, kan jy dink hoe moes dit daar ry? Kan jy dink? En hy hoor die stem van Jesus. Let mooi op, wie het hom lewend gemaak? Nie die kerk nie. Nie 'n geestelike boek nie. En Jesus het sy oë hemelwaarts. Hoor gewoon om gered te word. Hier lê die resep. Wil jy weet hoe om gered te word? Gaan na Jesus toe. Jy moet by hom uitkom. Ek sê weer, 'n soekende siel en 'n soekende heiland mis mekaar nooit. Kom vanmôre, sê Here Jesus, U sê, kom na my toe. Here, ek kom na U toe. O, jy sak op jou knieë, weet jy hoe ver is die hemele van jou, so ver is, as wat jou knieë van die grond af is. Ek ken Here, hy het sy oë opwaarts. En jy gewonder ook met die Here vir Noag gesê, Noag aan die ark moet daar 'n opening wees aan die bokant. As jy om gered te word, sal jy moet opkyk. Om gered te word, sal jy jou hulp daar vanaf moet kry. Jy sal jou heil van bo af moet kry. Dis hy wat alleen die mens kan red. Ek wil net een woordjie hier noem, en dan wil ek aangaan na my derde feit toe. Hy leef, die heiland leef vandag. Hy is met my, hy praat met my allangs die lewensdag. En vra jy my, hoor gou mooi, Lazarus, sê my, hoe het jy lewend geword? En vra jy my, hoe ek dit weet, hy lewe in my hart. O, Jesus haal my uit daai graf uit. Hy haal my in die dood uit. Glo jy dat Jesus dit vir jou kan doen? Hy sê vanmôre vir my, Johan, dis onmoontlik, ek ken nie my lewe nie. Ek het nie nodig om my lewe te ken nie, Jesus ken jou lewe. En hy het gesê, ek sal haar wat na my toe kom, sal ek nooit terugstuur nie. Jy kan maar kom, waag net vanmôre om na hom toe te kom. Hoor gou mooi, jy is besig met 'n grafgodsdienst. Ek wil jou dit sê vanmôre. Ek wil jou in die oë kyk, ek wil eerlik wees. Jy is besig vir jare met 'n grafgodsdienst. Weet jy wat is 'n grafgodsdienst? Weet jy wat is die kenmerke van 'n graf? Hy's koud. Hy's koud. Dis donker daar. Verskoon die kanseltaal, dit stink daar. Dit stink daar. Dis die kenmerk van jou lewe, dis donker, dis koud. O, jou lewe sit mense af. Maar hy kom uit die graf uit. In vers 44 sê hierdie woorde. En ek het gou vir die lees. Kyk hierdie prentjie. En Lazarus het uitgekom. Is dit wonderlik nie? Hy lewe. Hy's 'n fout. En die oorledene het uitgekom aan hande en voete met grafdoeke gebind. Daar's mense, daar's 'n man wat vanmôre hier sit en 'n vrou wat hier sit. En jy weet dat jy daai graf uitgekom het en jy weet dat Jesus hier geleef het. Hoor my taal vanmôre. Maar jy moet dit vanmôre erken, Here, soos Lazarus is ek aan grafdoeke en met grafdoeke vasgebind. Jy lewe, ja. Johannes 10, jy lewe, ja. Maar lewe in oorvloed? Nee, jy kan nie lewe in oorvloed hê nie, want die grafdoeke verhoed dit. Hoor gou mooi, kyk hoe loop hy. Het jy gesien as iemand aan die voete vasgemaak is? Het jy gesien? Kyk wat sê die Bybel. Hy's hier by sy oë, wat praat van geen visie. Hy kan nie loop nie. Weet jy wat sê dit vir my? Hy kan nog minder getuig van, ja, hy's lewe, almal sê hy lewe, maar hoe hy's in grafdoeke, is hy vasgemaak. Dis iemand wat hier sit en nie weet dat die Here jou sondes vergewe. Ja, jy's 'n kind van die Here. Hoor gou mooi, maar daar's dinge wat jou bind. Ek noem dit vanmôre 'n grafdoek. Daai ding wat jou bind, wat jou vashou.
Mag ek vir môre net vir jou 'n paar dinge noem, dat jy daarom net weet waaroor ek praat en waarheen ek verwys. Ken jy die groenoog monster? Jaloesie. Jy lewe! Maar hier binnekant weet jy, daar's 'n grafdoek. Sy naam is jaloesie. Bitterheid, onvergewensgesindheid. Ek wil vir jou 'n paar ander grafdoeke noem waarmee kinders van die Here veral in laaste tyd wat ek het agterkom in die bediening verskriklik mee vasgemaak is. En weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, solank jy met hierdie grafdoek soos Lazarus vasgemaak is, sal jy nooit vrymoedigheid hê om te kan getuig nie. Nooit. Want daai grafdoek maak dat jy nie dit kan doen. O, jy wil so graag vir iemand iets sê en iets getuig, maar hulle weet want hulle ken jou lewe. Kan ek vir jou 'n paar noem? Jy sal vanmôre my sê, Johan, hierdie wat ek nou noem, hoort eintlik by ongeredes, maar toe nie. Pornografie. Ek is by 'n sekere konferensie, en met daai boodskap praat ek net oor pornografie. 'n Heiligheidskonferensie, en ek praat net daai dag oor pornografie. Kan jy glo? En soos ek na die einde toe beweeg, na die uitnodiging, staan 'n man op. Hy het so gesit. En hy kom so afgestap met die paadjie. En hy kom staan by my en sê vir my, jy sal dit nie glo nie, ek is 'n dokter. Maar ek is 'n slaaf van pornografie. Ek het nie tyd om daarop in te gaan nie, maar dit is 'n grafdoek. En jy weet, en ek weet, dat jy baie keer wonder, is ek nou uit die graf uit? Hoe kom hierdie ding? Hoor gou mooi wat sê Jesus vir hulle. Maak hom los. Mooi woorde net. Maak hom los, sodat hy kan gaan. Maar jy weet dat Jesus jou vanmôre van pornografie moet losmaak, hy grafdoek. Vra vir, hoor wat sê hy? Hy het 'n kabel nie daaroor nie. Toe hy dit sien, hy weet toch vanmôre waar jy vasgemaak staan. Sê vir hom. En hy maak hom los, hy sê, maak hom los. Jesus breek sondebande en hy maak slawe vry. Kom ek noem vir die lys. Tabak. Verskriklik hoe kinders van die Here hulle na wyn wend. Het matige drinkers geword. Ek doen huisbesoek, dan vra hom vir my, Dominee, wat wil jy drink? Hoe bedoel hom nou? Want ek sal iets kouds vat. Bier, rooi, wit. Nee oom, ek is geheel onthouer. Nee, hoe? As my dominee my kom besoek, dan dis hy yskas daai. Nee oom, deur die genade van die Here. Eens op 'n tyd was dit vir jou sonde gewees, was dit vir jou verkeerd. En toe begin die duiwel jou vang, ag ek het maar net 'n versameling waarmee ek besig is. En jy weet, en ek weet, jy kan vanaand nie meer gaan slaap daar sonder nie. En die duiwel het daai grafdoek gemaak, gebruik en dit in jou so vas. Onreinheid. Skelmverhoudings. Verskriklik hoe kerke opbreek. Koortjiespanne opbreek, skelmverhoudings, die een het 'n kiekie van 'n ander een in die hart. Miskien sit jy hier meneer en jy sit met 'n kiekie van 'n ander vrou in jou hart, jy is besig met 'n skelmverhouding. Niemand weet daarvan nie, jy weet. Want dit is 'n grafdoek vanmôre. Grafdoek. Wanneer dit sê ek stap aan, grafdoeke bind mense. Hy maak van mense slawe. Hy maak van mense slawe. Maar ek noem vir julle die 4de feit wat ek lees van Lazarus. Mooi woorde. Hoor wat sê vers 24. Maak hom los. Van hierdie grafdoeke waarmee Lazarus uit die graf uitgekom het,
was daar volkome verlossing gewees. Dit is wonderlik. Jy moet gaan tel in die Bybel hoeveel keer die woordjie vergewe voorkom. Maar jy moet ook die woordjie verlossing gaan tel. Dis een ding wanneer die Here jou sondes vergewe, maar is heeltemal 'n ander ding wanneer jy dit ervaar, het my verlos. Ek is klaar, ek was 'n slaaf gewees en hy het my kom vrymaak. In Johannes 3 vers 8 vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duiwel tot niet te verklaar. Maak hom los en laat hom gaan. In Matteus 21, vertel Jesus hierdie verhaal van hierdie donkietjie wat hy nodig gehad. En hy stuur sy disippels daar, hy sê, ek het hierdie donkie nodig om Jerusalem in te gaan. En hy sê, maar hierdie donkie is vasgemaak aan 'n paal. Solank hierdie donkie vasgemaak is staan dit aan 'n paal, kon Jesus daardie donkie, daai is hulle nie gebruik nie. En Jesus stuur juis daardie disippels, hy sê, maak haar los, want ek het haar nodig. Dis nie wonderlik. Weet jy, Jesus wil jou gebruik? Maar daar's pale. Daar's 'n paal. Maak haar los, want ek wil haar gebruik. Staan jy vanmôre vasgemaak aan 'n paal, aan 'n grafdoek? Gou mooi. Hy sê dit elke keer. Hy staan vasgemaak aan 'n paal en hy gee ook die oplossing. Maak haar los. Maak haar los. Kyk nou Lazarus, hy kom uit met grafdoeke. Maak die grafdoeke los en laat hom gaan. Dis 'n boodskap van verlossing. Hoor gou mooi Efesiërs 1 vers 7. In hom, in Jesus, het ons die verlossing. Kind van God. Miskien moet jy vanmôre kom buig en sê, Here, ek weet ek my vergewe, maar van hierdie grafdoeke het ek verlossing nodig. Ek probeer so hard. Ek probeer self oorwinning daaroor kry, maar U weet, en ek weet. Dis net vir 'n dag. Voordat as jy nou jou oë moet toemaak, dan gaan ek jou net hierdie vraag vra, wat pla jou? Wat pla jou in hierdie oomblikke? Wat dryf bo op hierdie stadium in jou lewe? Daai ding wat bo dryf, is daai ding wat jy vanmôre kruis toe bring. Daai ding wat jou hinder, dis dit wat jy vanmôre kruis toe moet bring. Kom ek noem vir jou die volgende feit wat Jesus van Lazarus vertel. Jy moet my hier los. Hier moet ek 'n bietjie vertoef. Kyk vers 12, hoofstuk 12 vers 2. So Jesus het nou die feit gesê, hy is dood. Jesus het hom uit die graf laat opstaan, lewend gemaak. En julle, Efesiërs 2 vers 1 sê, en julle het hy lewend gemaak. Hoor wat? Wat sê die Bybel? En julle het hy lewend gemaak wat dood was. En julle misdaad. Is jy al lewend gemaak? Wat dood was. En julle misdaad. En toe kom hy uit. Almal is bly, hy is met grafdoeke. Jesus sê, maak hom los. Hoor gou mooi die 5de feit. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië toe gegaan. Waar Lazarus was, die Bybel is uitdruklik, wat dood gewees het en wat uit die dode opgestaan het. En hulle het toe vir Jesus daar 'n maaltyd berei. En Lazarus was een wat saam met hom aan die tafel was. Na die opwekking van Lazarus uit die dood, eet hy 'n ete saam met Jesus. So, hy saam met Jesus aan tafel. Hy eet voedsel saam met Jesus. Dit is wonderlik om 'n maaltyd saam met Jesus dat kan nuttig. Jy vra vanmôre van Johan, waarna verwys jy? Jy sien, wanneer ek en jy die Here Jesus ontmoet het, en wanneer hy ons lewe kom gee, en wanneer hy ons kom verlos het, en losgemaak het van grafdoeke, dan spandeer ek en jy tyd met sy woord, ons noem dit stilte tyd. Hoor wat sê Petrus, en verlang sterk soos pasgebore babetjies, pasgebore kindertjies, na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan lewe.
Kan ek 'n ander woordjie vir maaltyd gebruik? Om die kuns aan te leer om gemeenskap met Jesus te kan hê. Dis hoe jou en my voed. Om daardie verantwoordelikheid te aanvaar vir my eie geestelike lewe. Ek herhaal my, om die verantwoordelikheid geestelik te aanvaar vir my geestelike lewe. Hoor gou mooi. Ek wonder as ek vanmôre 'n opname moet maak en ek moet vir u sê eerlik. Hoeveel van u het 'n maaltyd saam met Jesus per dag? Hoeveel van u het 'n tydjie waar u eenkant met Jesus? Want ek wil jou gou iets vertel. Hulle vertel 'n verhaal en ek moet jou hierdie verhaal vertel. Dit was 'n bergklimmer gewees en hy wou die Himalaya berge gaan uitklim het. En hy neem toe 'n vriend saam met hom en hierdie is 'n baie bekende bergklimmer gewees julle. En toe hy amper bo kom, toe het sy vriend siek geword. En hy dink toe terwille van sy vriend gaan hy terugneem en hulle kom daar by 'n dorp in die noorde van Pakistan. En dit was 'n baie arm gemeenskap, arm mense het daar gewoon en hierdie mense het hierdie sterwende bergklimmer by hulle ingeneem in hulle dorp en hulle sê hierdie mense het alles in hulle vermoë gedoen om hierdie bergklimmer die beste te gee wat hulle kon, wat in hulle vermoë was. En uiteindelik het hierdie bergklimmer gesond geword. En terwyl hy daar siek gelê het, hy besluit vir hierdie arme mense vir al hulle goedheid, wil hy vir hulle skool kom bou. As hulle terugkom Suid-Afrika toe, dan gaan hy weer terug, en hy gaan vir hierdie mense daar in die noorde van Pakistan, gaan hy dan vir hulle 'n skool bou. En so het hy teruggegaan na daai dorpie toe, en hy het 'n groep saam met hom geneem, en hulle vertel, en ek lees vir u, hulle sê, as jy na daai persoon, daai bergklimmer gekyk het, dan al wat hy in sy hand gehad het, was 'n waterpas en 'n skietlood, en verder het hy rond gestap en het hy orders uitgedeel. En die leier van daardie ou dorpie het hierdie jongman so gekyk. En het hom later ingeroep na sy huis toe, en hoor nou mooi, ek gaan dit nou vir u lees, dat u kan sien, dis sy eie woord, en ek haal aan wat hierdie leier vir hierdie jongman sê. Hy sê die leier van die dorpie neem toe die bergklimmer na sy huis en vra sy ou vroutjie om vir hulle tee te maak. En toe sy die tee vir hulle bring, het die leier vir die bergklimmer gesê, ons waardeer regtig baie wat jy vir ons kinders doen. Ons is opgewonde oor die skool wat jy bou, maar vir ons mense is die skool nie so belangrik nie. En hy skink toe 'n koppie tee en hy sê vir hierdie jongman hierdie woorde, hier in ons dorp het ons die kultuur, ons drink 3 koppies tee saam. En die boek se naam is ook 3 Cups of Tea. En hy sê toe, wanneer ek die eerste koppie vir jou inskink, wanneer my vrou die eerste koppie inskink, dan sê dit vir ons, jy's nog 'n vreemdeling. Wanneer ons die tweede koppie tee inskink en vir daardie persoon gee, dan sê ons vir hom, jy het nou ons vriend geword. En die oomblik wanneer jy 'n derde koppie tee ontvang, dan word jy deel van ons familie, en ons as familie sal enigiets vir jou doen, selfs om te sterf. Ek wil vir jou hierdie beeld gebruik vanmôre om net vir jou te vra, hoeveel koppies tee drink jy saam met Jesus per dag? 1, of jy sê vir jou vreemdeling. Miskien 2, uit jou vriend geword. Ek sê, as ons die derde koppie tee skink, dan is jy ons familie. Gemeenskap met Jesus. O, so soet. Ken jy die maaltyd saam met Jesus? Wat my toe om dit vir jou te sê, ek het dit neergeskryf. Ons het so gewoond geraak aan junk food, geestelike junk food. Drive-thrus,
Net so vandag. Hier 'n motiveringsspreker en 'n praatjie en daar 'n motivering woordjie gou. En ons sit net met gekoude kos. Weet jy wat is die kerk se probleem? Weet jy wat is die kerk se probleem? Weet jy wat is kinders van God se probleem? Kom ek gebruik 'n beeld. 'n Bees wat baie rondloop, tel bosluise op. Die wat so baie dinge luister, die tel bosluise op. Die eerste manier het om afstaan. Nou kom mense by 'n gemeente, dan kom skit hulle daai goed daai bosluise daar af. Nee. Hulle het hierdie lewe, dis hoekom daar so baie geestelike dwaalleeringe is vandag. Weet jy hoekom ons ken nie meer die maaltyd saam met Jesus nie? Hy's daar. 'n Maaltyd saam met Jesus. Ag, laat ek net toe. En op dit jou vertel, ek sit een dag daar, en moes die kinders by die skool gaan haal, en ek het altyd 'n geestelike boek in die motor. En daai dag ry ek met Annie se karretjie, ek mag net op 3 geleenthede met haar kar ry, net op 3 geleenthede, as hy leeg is, as hy vuil is, en as hy verleë is. En daai dag was ek verleë geweest. En so ek het nie 'n boek daar nie. En ek dink, wat gaan ek nou maak om die tyd om te kry? En ek dink, wag, laat ek net hier voor in die paneelkussie kyk, weet jy, dis 'n kar wat 'n cab het, hè? En ek haal die handleiding van die kar uit. Op daai stadium is Annie se kar 4 jaar oud. En ek maak die handleiding oop. Dit seker vir meer amper as 'n uur bestudeer ek die handleiding van hierdie motor. En ek ontdek dinge wat ek nooit geweet het hierdie motor gaan doen nie. So ry ek huis toe, ek kom by Annie. Die kinders is by, ek sê, kom stap saam met my, ek wil die goed sien wys. Sê wat? Ek sê, kan jy glo, ek het nou amper meer as 'n uur die handleiding van jou karretjie bestudeer. Druk gou hierop. Druk gou hier die remote. Kyk wat gebeur as jy die remote laat. Ja, 4 jaar. Jy sien die handleiding ken ons nie. Ons weet nie wat sê die handleiding nie. Ons dink ons weet. Ons neem aan ons weet. Ek ry 4 jaar. Wat kan die handleiding my nog leer? Na 4 jaar sien ek wat ek nie geweet het nie. Kan ek vir jou die volgende feit, nog 2 feite om vir jou te noem. Kyk die uitwerking van hierdie gemeenskap met Jesus. Die maaltyd saam met Jesus. Vers 9 van Hoofstuk 12. Kyk wat doen Lazarus se lewe. Dit word 'n getuienis wat ander mense na Jesus toe trek. Sy lewe, vriende, wanneer ek en jy tyd neem met Jesus, wanneer ons aan daai maaltyd was, hoor gemooi, mense sal weet, ek en jy was by Jesus. Hoe het hulle geweet dat Maria van ouds die olie op Jesus, daai ou flesie nardesalf in daai huis gebreek het? Maar gemooi, hoe het hulle geweet, sy het dit was baie duur nardesalf gewees. Hoe het hulle geweet, sy het dit gebreek? Jy sien, sy was daar saam met Jesus, en toe sy daai ou flesie breek, en het so oor Jesus laat uitloop, oor gemooi, toe daai geur van daai nardesalf ook op haar kom sit. En sy loop daar die straat af, sy sla by daar die huis, sy het klaar Jesus gesalf, en sy is op pad daar na huis toe. En die mense gesê, wat ruik so? Ek is nie aan hierdie geur gewoond nie. Wat ruik so? Maria was by Jesus. Hoor mooi. Lazarus was saam met Jesus aan maaltyd en kyk wat sê vers 12, kan ek dit gou vir jou lees? En 'n groot menigte uit die Jode het verneem dat hy daar was. En hulle het gekom, hoor gou mooi, nie net omdat Jesus daar was nie, nie alleen ter wille van Jesus nie, maar ook om Lazarus te sien. Jou en my lewe, ons was in die dood, Jesus het ons lewend gemaak. Lewend gemaak. En mense wil kom sien, hulle wil dit kom hoor. Sien, jou lewe is of 'n getuie vanmôre vir Jesus. Paulus praat van die geur wat jou en my lewe versprei, dis 'n geur van die lewe tot die dood,
van die lewe tot die lewe, of van die dood tot die dood. Ek wonder, wat is die geur wat jou lewe versprei? Is dit lewe? Die geur van die, vertel my, ek wil daar wees. Die geur. Hulle kom kyk 'n groot menigte. Ek wil jou hierdie verhaal vertel, ek gaan nog een punt noem. As 'n 6-jarige ou seentjie wat in die sonnaskool gehoor het dat die Here Jesus in elkeen van sy kinders sy woning kom maak. Hy hoor dit. Die juffrou sê dit vir hom. Weet jy dan, die Here Jesus se hartsbegeertes, as jy jou lewe vir die Here Jesus gee, dan kom woon hy in jou hart en lewe. En net na die sonnaskool toe hardloop hierdie seentjie huis toe, en hy so verstom oor dit wat hy gehoor het, en hy hoor hoe groot is hierdie God, en hy wil in ons lewe kom woon. En hy kom daar by sy pa. Sy pa is amper 2 meter lank. Hy vra vir sy pa hierdie woorde. Hy sê, papa, sê gou vir my, woon Jesus in jou lewe? En hy sê, ja, my seun. Hy sê, is dit hoe groot Jesus is? Meer as 2 meter? Hoe gaan dit moontlik wees dat hy ook in my hart en lewe kan kom woon? Hoor wat sê hy, sy direkte woorde was, maar papi, as hy dan, soos ek hom gevra het, in my lewe kom woon, dan moet daar daarom iets, iewers, van hom uit my lewe uitsteek. Hoeveel van Jesus steek uit die lewe uit? Is daar iets? Kan mense iets van Jesus in jou lewe raak sien? En die laaste wat ek vir jou wil noem, is vers 10, Hoofstuk 12 vers 10 en 11. Kyk daar, jy moet hierdie woord omkring. Ek sal dit vir my mense as ek praat, vat jou rooi pen en omkring daai woord, want dit is belangrik daai woord. En die owerpriesters het besluit om Lazarus ook om die lewe te bring, omdat hoekom? Hy het vir hom 'n bedreiging geraak. Lazarus het vir hulle 'n bedreiging geraak, omdat baie, nou het ek gelees van die groot menigte wat gekom het, en hier lees ek, omdat baie van die Jode deur hom weggegaan en in Jesus, nie aan Jesus nie, maar in Jesus geglo het. Daar's 'n geweldige verskil tussen hierdie twee woordjies in en aan. Sê gou my, ken jy Jesus? Ja, glo ek aan hom. Het jy geweet die duiwel glo aan hom? Hy doen 'n bietjie meer as die mens, hy sit dit. Omdat baie in hom. In beteken salig, in hom geglo het, beteken salig makende geloof. Hulle het Jesus gevind. Die effek van 'n man wat dood was, wat lewend geword het, wat verlossing ontvang het van grafboeke, wat saam met Jesus aan tafel was. Menigtes het gekom om te kom kyk, en as gevolg van sy lewe in Jesus. Sy lewe het gemaak dat baie by Jesus uitgekom het. Met wat 'n grafboek het jy gewin vanmôre? Ons het by die slotdiens van 2024 samekoms eindjaarkonferensie gekom. En ek het vir die Here vertrou dat hy elke masker sal aftrek. Weet ons lewe met maskers. Ons loop met maskers, hierdie voorgee maskers. Ons weet presies wat om te sê, wanneer om te sê, en hoe om dit te sê. Maar hier binnekant weet jy, dis ijskoud. Jy weet vanmôre, mevrou, jy weet vanmôre, meneer, jy is besig met 'n grafgodsdiens. En jy het nodig om opwaarts te kyk. Jy het nodig om die gebed te bid. Die manier hoe Jesus gemaak het dat Lazarus uit die graf opwaarts. Here,
Here, as U nie vanmôre my gaan kom red nie, weet ek nie wat. As U nie vanmôre vir my hierdie graf laat opstaan nie, Here, weet ek nie wat gaan die uiteinde van my lewe wees. Hoor gemooi, hy kan dit. Hy wil dit vir jou kom doen. Gaan jy toelaat. Kom ons sit so dan by ons hoofde. Here Jesus, ek wil môre vir U kom dankie sê vir die lewe van Lazarus. Die volle waarheid van die hele mens is in hierdie man se lewe opgesluit. Dit wat U vir my in gedagte het en vir elke persoon, dat hy of sy moet deur Jesus lewend gemaak word. En dan moet my lewe invloed hê in die samelewe. Ek moet Jesus, daar moet iets van Jesus my lewe uitsteek. Ander moet dit kan sien. En baie het in Jesus geglo. Omdat hulle gesien het, iets het in hierdie man se lewe gebeur. Ek dank U, Here. Waarvoor sê die volle saligheidsplan van God lê in Johannes 11 opgeteken. En nou het ons daar gekom, Here, en op U woord laat ons die nette sak, en het ons die nette laat sak, en is U wat die net volmaak. U stuur die vis na daardie net. En Here, hier sit vanmôre iemand in hierdie diens. Miskien sê hy, maak nie klaar. Geef my die geleentheid om my saak met God reg te maak, en ek wil nou vir daardie persoon sy saak reg maak, wat die wil ook al mag wees. Ek wil hom nooi, Here, help my in hierdie slotoomblikke. Help daardie persoon met wie nou 'n afspraak het. Help hom, help haar. Help daai jongman, Here, wat 'n slaaf is, wat vasgebind is met grafboeke. Help haar, daai jong meisie, Here. Help haar, maak vry, maak los, dat hulle die woorde sal hoor, maak haar los. En later gaan, terwyl al die hoofde gebuig is, al die oë toe is. Slotoomblikke. Die Here is hier, vriende. Die Here is hier, hy gaan nou hier verby. By jou en by my. Gee hom 'n kans. Ek gaan nie hierdie uitnodiging uittrek nie, ek gaan 2 keer vra. Net 2 keer. As die Here vanmôre met jou op een of ander manier of wyse gepraat het. Ek het baie dinge genoem, ek dink 7 dinge genoem. En die Here het een van hierdie 7 dinge, daar's dinge wat boordryf. Geheime sonde. Daai grafboek, daai paal wat jy aan vasgemaak staan, kind van God. Die dinge gehoor jou nie daarvan. Dis wat die woord sê, ek moet losgemaak word daarvan, sodat ek 'n getuie vir hom kan wees. Sodat ek saam met hom aan tafel, en sien wanneer ek losgemaak is, wanneer die grafboeke, ek daarvan losgemaak en dan kry ek 'n eetlus. Ek wil saam met Jesus aan tafel wees. Miskien het jy nie 'n eetlus nie, omdat jy nie vrymoedigheid het om die Bybel op te maak, omdat daar geheime sonde is. Maar vanmôre kom ek. En ek kom sê, Here, ek is jammer, ek kom bely dit, ek kom bloed toe. Ek kom kruis toe daarmee. Ek vra vanmôre, terwyl al die oë toe is. En jy sê vanmôre, Johan, die Here het met my gepraat. Maak dit 'n bietjie moeiliker as net hand opsteek. Sal jy opstaan? Daar waar jy sit. Sê opstaan. Dankie. Staan op, sê Here, daar's 'n grafboek vanmôre. Daar's dinge wat vanmôre voor U bely moet word. By hierdie slotdiens. Here, help my om die verantwoordelikheid vir my geestelike lewe te neem, om saam met Jesus aan tafel te gaan. 3 koppies tee saam met hom te drink. Ek is môre vreemdeling vir hom. En ek skeep hom af. So nou en dan lees ek ook vers. Nog iemand. Maar ek wil vanmôre vriend word van hom. Eintlik wil ek familie word. Ek is bereid. Hoor wat sê daai leier van daai dorpie. 3 koppie tee word ons familie, dan is ons bereid om vir mekaar te sterwe. Sê wonder, laaste keer, miskien het jy al gereageer.
in hierdie konferensie, maar jy wil net weer kom vasmaak en sê, Here, by hierdie diens. Kom sê ek vir U, dat hier uitstap, wil ek die lewe van Lazarus daar buite gaan vertoon, sodat baie in hom kan glo. Here Jesus, ek kom sê vir U dankie, vir elkeen wat vanmôre U moed het om op te staan. Miskien sit hier iemand wat sê, ek moes gestaan en wat is skaam. Wat gaan mense sê? Wat gaan daai een sê? Wat gaan daai een doen? Gaan nie daar bin, Here. Ek gaan vanmôre om gehoorsaam te wees aan die stem van Jesus. En ek wil vir elkeen kom bid, en daai hart, is daar 'n stryd. Daai persoon weer die Here het gepraat. Ek wil vir hom kom bid, vir haar kom bid. En dat hy vir hulle sal help, vrymoedigheid sal gee om te sê, Here Jesus, ek kom soos wat ek is. Dankie dat ek dit kan vra. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.